kom in die naam van Jesus Christus, Vader God, en ons kom eer net die Seun, ons kom eer die Gees, ons kom eer die Woord, Here, en ons sê vir U so dankie dat ons hier kan wees, Here, en ek kom net en ek seël die geboortereg van elkeen wat hier so sit, seël ons af met die bloed van die Lam. Ek bid vir volle openbaring van hulle, ek bid ook dat die geboortereg verder en wyer en dieper sal ontwikkel, en dit, dat het tot U eer sal wees, Vader, en dat het vir ons tot groot vervulling en vrede sal wees in ons levens. Dankie, Here Jesus, dat U gekom het, en dat U U geboortereg vervul het, Here. Ek eer U daarvoor, Vader, in die naam van Jesus. Dankie, Here. Amen. Goed, sessie 6, roeping. Voordat ek met hierdie sessie begin, wil ek net eerst dit sê. Daar is ongelooflik baie lering en verskillende opinies oor, skepingsdoel en lewensroeping. En daar is wonderlike kursusse daaroor, wonderlike boeke om daaroor te lees. Ek maak glad nie daarop aanspraak dat hierdie volledige lering is nie. Ek deel met julle my manier hoe ek dit verstaan, hoe ek dit in my eie hart vir myself uitgemaak het. Maar dit is geen absolute lering nie, so regtig waar ek wil dit net baie duidelik maak. In die eerste sessie van hierdie seminar het ons die heel eerste aand gesê, God het 'n story en sy story is sy story. En so het jy ook 'n story. En hoe pas jou story in Godse story in? En dis nou waar die twee by mekaar uitkom, waar dit manifesteer hier op aarde. Dit manifesteer in lewensroeping. En skepingsdoel in. En ek wil net so paar punte daar aanraak, net om ons persepsie reg te kry voordat ons dit doen. Wanneer ons praat oor skepingsdoel of lewensroeping, julle gaan net nou sien, ek gaan verduidelik wat die verskil tussen die twee, is daar een ding wat ek net baie sterk wil beklemtoon. Jy is gered op grond van die volledige werk van Jesus Christus aan die kruis, sê Johannes 1 vers 29. Jy is nie gered omdat jy so goed of so sleg binnen of buiten jou lewensroeping funksioneer nie. Dit moet ons net groot sekerheid oor hê. Jy moet nie gaan na 'n plek toe waar jy dink jy is gered op grond van jou werk nie, want Efesiërs 2 vers 8 tot 9 sê ons is nie gered op grond van ons werk nie. So of jy binnen of buiten jou lewensroeping funksioneer, jy is gered op grond van dit wat Here Jesus Christus aan die kruis gedoen het. So al wat gebeur wanneer jy binnen jou lewensroeping funksioneer, en binnen in jou skepingsdoel funksioneer, dit is vir jou tot groot seën en vreugde, dit vat jou op 'n vlak waar jy dieper en dieper in jou verhouding met die Here kan inbeweeg, waar jy groter en groter openbaring kry van wie en wat hy is, en dit bring jou in die totale vervulling van alles wat hy binnen in jou geskaap het. Dit is die een en enigste rede hoekom dit so is, en dit het niks met jou redding te doen nie. Goed, die volgende ding is wat ons moet in gedagte hou, God gee aan die mens net die beste uit sy hand uit volgens Efesiërs 1 vers 3. Daarom is die beste wat hy vir jou kan gee, is uit hom uit. So wanneer jou lewensroeping uit God is, is dit nie omdat hy jou nodig het om hierdie goed te doen nie. Hy het jou nie nodig nie. Hy is God almagtig. Hy kan, as jou lewensroeping miskien is om 'n evangelist te wees, hy kan die evangelie in iemand se slaap aan hom verkondig. Hy kan in die middel van die Amazone deur die natuur praat om die evangelie te verkondig. So een ding moet jy baie mooi weet, God het jou nie nodig om sy werk op aarde te doen nie. Jou lewensroeping funksioneer bloot, omdat hy nie net wil hê, jy moet 'n mens wees wat op hierdie aarde bestaan, en jy moet eet, slaap en leef, en dan aan die einde van jou lewe, dan word jy oud en jy gaan dood nie. Daarom kom hy en hy sit 'n lewensroeping op ons, want hy wil hê ons moet leef, hy wil hê ons moet in volheid leef, ons moet hom beleef, ons moet 'n ontdekkingstog hê, en daarom het ons 'n lewensroeping. Nie omdat hy ons nodig het nie. Filippense 1 vers 4 sê, omdat ek juist hierop vertrou, dat hy wat die goeie werk in julle begin het, dit sal volëindig tot op die dag van Jesus Christus. Met ander woorde, hierdie roeping goed wat ons doen, dit,
dit is die werk wat die Here reeds voor die grondlegging van die aarde vir ons daar geplaas het. Al wat ek en jy doen is ons wandel eindelijk in dit. En wanneer ons in dit inwandel, het ons groot bevrediging, groot vreugde, en jy beweeg nader en nader en nader aan die Here. En dan die laaste element waarvan ons, wat ons net in gedachte moet hou, ons moet nie die kar voor die pare span nie. Jy moet nie liefdesverhouding span voor levensroeping nie. Jy het nie een levensroeping, en omdat jy in jou levensroeping is, begin jy een liefdesverhouding met God ontwikkel nie. Dit is die kar voor die paardespan. Dit werk nie so nie. Jy het eerstens en primair een liefdesverhouding met God, en vanuit hierdie liefdesverhouding vloei een levensroeping. En die perspektief is baie belangrik, dat ons dit in gedachte moet hou, want as ek nou in die lering aangaan, dan raak ek nou soms so bykie meegevoer, en ek is bang, ek dra dit verkeerd oor, en dan krijg jylle die indruk dat ek dit bokant liefdesverhouding stel. En dit is primair liefdesverhouding. Of jy nou daar op die naad van jou bed lê, en jy was dalk in een motorongeluk, en jy kan net jou oogies links en rechts beweeg, en jy kan glad nie in jou levensroepings functioneer nie, die Here is nog steeds met jou in een liefdesverhouding. So of jy in dit in is, of nie, die Here is met jou in een liefdesverhouding. Goed, dan sien ons, dan het ons gesien in die eerste twee sessies, jou kern menswees gaan functioneer op drie vlakke. En vanuit hierdie kern menswees, uit hierdie kern van jou, dis ook om julle, vir die van julle wat julle geskenk gevat het, julle appelkie in julle sak het, nou om julle te herinner aan die kern. Vanuit die kern menswees gaan al hierdie ander goed vloei. So, daarom gaan ons weer kyk na hierdie drie vlakke, gees, siel en lichaam. Nie omdat ek het uit mekaar uithaal nie, three persons, one nature, is nog steeds in een, een appelkie, ne? Alles is nog steeds in een, maar ons het net een klemverskuiving, wanneer ons kyk na die drie areas, en het stel ons in staat om bykie verder en dieper daarin te gaan. Ek hou baie van hierdie. Die eerste ene is dan die geestelike vlak, en op een geestelike vlak functioneer jou skeppingsdoel. Daar is een verskil tussen een levensroeping en een skeppingsdoel. Jou skeppingsdoel functioneer primair op die geestelike vlak. Ne? Ons het gesien in die eerste sessie, God is liefde. So die primaire rede waarom God die mens geskape het, is om in een liefdesverhouding met hom te wees. En daarom sien ons in Openbaring 4 vers 11, dit is vir ons so mooi prentjie, vir waarheen ons op pad is, as hierdie aarde tot niet is. Openbaring 4 vers 11 sê, U is waardig, o Here, om te ontvang die heerlijkheid en die eer en die kracht, want U het alles geskape en deur U wil bestaan hulle en is hulle geskape. Dis waarheen ons op pad is. Dis die primaire rede, dis jou, waarom God die mens geskape het. En almal se skepingsdoel, is precies dieselfde. Ons is geskape om met God in een verhouding te wees en om tot in aller ewigheid eer te bring. Dis ons allemaal se skepingsdoel. Onthou julle die prentjie van die DNA? Ons DNA se rangskikking verskil individueel van mens tot mens, maar die DNA bestaan uit dieselfde proteïnmolekule vir allemaal. Hierdie is die proteïnmolekule. Dis die diepste van jou wese. Dis die kern van die appelkie. En dit is dat ons almal se skepingsdoel is om God lief te hê, met hom in 'n liefdesverhouding te wees en om vir ewig en altyd in die hemel lof en eer te bring. Dis waarheen ons op pad is. Maar intussen is ons nou hier op die aarde, ne? En net omdat ons nou nog hier is en nou nog nie by Openbaring 4 vers 11 is nie, beteken dit nie, ons kan in ons skepingsdoel functioneer nie, ne? Want hoekom? In jou gees, as ons ons oog kan toemaak in hierdie oomblik, en ons kan in ons gees mens inbeweeg, is ons in die posiesie van Openbaring 4 vers 11, ne? Waar ons die Here nou, hier op aarde, kan lof en eer bring, en in hierdie liefdesverhouding met hom kan wees. En daarom kom hy, en hy skape ons gees mens, so uniek, so dat
ons reeds in ons geestmens in hierdie positie kan wees. Onthou julle die eerste twee aandese lesings van die geestmens, die lampie, die illustratie daarvan? En daardie geestmens van jou is uniek geskapen. Volgens Romeine 12 vers 6 verduidelik dit vir ons so mooi, ne? En as ons om daar kan kry, Openbaring, ach, excuse toch, Romeine 12 vers 6. En ons besit genadegawes. Hierdie genadegawes is deel van Godse ek is genade, ne? Daarom hierdie genadegawes wat verskil volgens die genade wat aan ons gegee is. En dan noem hy die sewe genadegawes. Is dit dan profesie 1, na die maat van geloof, 2, bediening, 3, in die werk van bediening, of wie lering gee is, leer in die lering is 3, of wie vermaan, die vermaaners is 4, in die vermaning, wie uitdeel, die ouwens wat uitdeel is 5, in oprechtheid, wie een voorganger is 6, met ijver, wie die barmhartigheid bewys, die barmhartigheid is nummer 7. En wat vreselijk interessant is van hierdie Romeine 12 vers 6, ons gees het 7 areas, hierdie 7 areas is in ons geesmens gerangskik, en alhoewel hierdie 7 genadegawes precies dieselfde daar is, vir allemaal van ons, functioneer dit uniek in ons geestmens. En dit is een totale lering op sy eie. Dit is een van die redes hoekom ons kern menswees gedoen het, zodat jullie kan verstaan waar dit zou inpas, als ons die genadegawes doen. Met ander woorde, als ons gaan kyk hoe is jou unieke geestmens aan mekaar gesit. Want alhoewel het daar is, sal jy sien, die een persoon is vanuit sy gees een sterker vermaner. Die ander ou is sterker in lering. Die ander ou is sterker in profeties. Ne? Maar ons is allemaal uit die selle gees. Ons het allemaal die selle genadegawes. In Engels noem hulle dit die redemptive gifts. Voor allemaal van jullie wat my ken, jullie daar woord al 100 keer by my gehoor, ek is mal oor. Toe die redemptive gifts oor my pad gekom het, het dit my lewe radikaal verander. Voor die eerste keer kon ik vrede maak met my eienaardige self. En volgende kwartaal, of wanneer ons ook al daarby kom, ek het die hele boek vol notas, as die die boek lyk, of as ek oore het, daar is so klomp papierkies wat so uit omsteek, ek sal hom net ergens moet in lering omsit en organiseer. En dis amazing, jy kan vir iemand bid, jy kan vir iemand sy gees mens bid, en dan sien jy hoe hierdie 7 areas in daardie persoon sy gees mens aan mekaar gesit is. Dit is rarig, die 1 of 2 keer ek doen dit nie, behalwe, want mens kan iemand sy gees mens skade aandoen, as die Here vir my spesifiek wys om dit te doen, dan staan ek elke keer verstom, ek kan nie dit vir julle beskryf. Elke keer as die Here daai voorreg oor my pad bring, dan as ek klaar is, dan sê ek net, ek staan verstom vir hoe God hom in 'n mens in kom uitstort. Dit is, ek gaan 'n seminar hou hier oor op sy eie. En weet julle, dit is net wonderbaarlik. Ek het vir julle gesê, ek het my seun gehomeschool, ne? Die oomblik toe ons as gesin ons redemptive gifts, ons genadegawes kon begin identificeer. Toe kom daar vrede in ons huwelik, in ek en Hannes se huwelik. Nie dat daar onvrede was nie. Maar daar kom vrede. Daar het vrede in my verhouding met my kinders gekom. En dit was net amazing hoe met die homeschooling met Adrian, hoe ek die homeschooling kon verander het, sodat ek uit my redemptive gift kon functioneer en hy vanuit syne. Dus al sommer net skielik vrede, dis in die 2 van ons. So hier is absolute wonderlike ding. Nou faktore wat kan negatief hierop inwerk, is bijvoorbeeld wanneer daar verwonding van die gees plaasgevind het, wanpersepsies, onthou julle in die begin, wat ons gesê het, jy het 'n wanpersepsie van wie God die Vader is, jy het al baie seer gekry deur jou aardse vader, en nou wil jy niks met God as 'n vaderfiguur te doen heen nie, onwilligheid om Godse waarhede aan te neem, die Here se tydsberekening, enzovoorts, enzovoorts. So,
ek gaan nou nie oor al ek noem nie, dat daar negatieve goed is wat hierop kan inwerk, maar ek gaan nou nie, hierdie kamp gaan nou nie oor genesing nie, oor innerlijke genesing en bevrijding nie, so ek noem net, dat hierdie eindelijk nou maar net een bewismaking daarvan is. So alhoewel ons op pad is, in die geestelike positie waar ons in die hemele, elke dag voor die Here gaan staan, kan ons nou al reeds in ons geestmens hier op aarde in dit in functioneer. Goed, en dan die volgende area is dan jou sielsvlak. Op sielsvlak functioneer jou lewensroeping. Soos wat skepingsdoel functioneer op geestelike vlak, functioneer jou lewensroeping op sielsvlak. En daarom, in Engels noem hulle dit jou calling. In Engels noem hulle skepingsdoel jou purpose in life. En jou calling of jou lewensroeping is uniek op elke mens se lewe geskape volgens Spreuke 16 vers 17. Dit verskil van mens tot mens en dit is uniek aan jou spesifieke lewe. Dis nou waar die voorbeeld van die DNA, die selle proteïen molekuletjie, maar hy is verskillend gerangskik. Die selle God, na die selle Godse beeld geskape, die selle genade gaves vir allemaal, maar in elke mens is dit uniek gerangskik. En ons gaan nou vanavond specifiek focus op lewensroeping, op jou calling. So as julle nou weer hoor, hulle praat van in Engels van een calling en een purpose in life, twee verskillende goed, ne? Purpose in life is skepingsdoel, calling is jou lewensroeping. 2 Korintiërs 6 vers 1 sê, en as medewerkers vermaan ons julle, ook dat julle die genade van God nie te vergeefs ontvang het nie. Met alle woorde, hierdie genade gaves van God, het jy nie net sommer gekry om dit sommer te kry nie. Jy het dit vir een spesifieke rede ontvang. Die volgende eenetjie saam met hom is Efesiërs 2 vers 10. Want ons is sy maaksel, geskape in Christus Jesus, tot wat? Tot goeie werke wat God voorbereid, sodat ons daarin kan wandel. En hierdie goeie werke wat God voorbereid, sodat ons in dit in kan loop, dis jou skepingsdoel. En dis uniek vir elkeen van ons. En dis so wonderlik, dat ons so liefdevolle vader het. Hy sit 'n roeping op jou, wat hy klaar vir jou voorbereid het. Hy het klaar alles in plek daarvoor gesit. Jy loop net daarin. Is dit nie wonderbaarlik nie, ne? En dis uniek, dit verskil van mens tot mens. Ons sien Handelinge 13 vers 36 sê, want David het ontslaap nadat hy sy eie geslag volgens die raad van God bedien het en is by sy vaders weggelê. In die Engelse vertalings, dan sê hulle volgens sy calling. Met ander woorde, hy het, dit was sy calling, dit was sy roeping in die lewe om hierdie volk van Israel te lei volgens hoe God dit bepaal het. 1 Korintiërs 12 vers 5 sê, en daar is een verskeidenheid van bedieninge, en toch is dit dieselfde Here. So daaruit kan ons sien, daar is een verskeidenheid van maniere hoe mense in die bediening in functioneer. Nou, in hierdie area, in die sielsarea, op die vlak van lewensroeping, gaan dit oor ons wil, ons denke, ons logika, ons emoties, en al daardie goed wat daarop functioneer. En in hierdie area sien ons ook, hier gee die Here ook vir ons speciale gaves. Dis hier waar die gaves van die Heilige Gees volgens 1 Korintiërs 12 functioneer. En deur ons sielsarea functioneer die 9 gaves van 1 Korintiërs 12 van die Heilige Gees. Met ander woorde, in my sielsarea, as die Here vir my sê, bid vir Marleen vir genesing, dan gaan die gave van genesing deur my vloei, en ek moet met my siel die boodskap interpreteer en verstaan, met my siel kies, ek moet na haar toe loop, ek moet my hand op haar lê, en ek moet vir haar bid in die naam van Jesus vir genesing. Met ander woorde, hier gee die Here vir ons daai geskenk van die funksionering van die gaves van die Heilige Gees. Wat ook hier funksioneer is, wat Efesiërs 4 vers 11 vir ons sê, die verskillende bedieninge. Julle weet, party is apostels, profete, evangeliste, herders en leraars, al daai goed, ne? So hier is daai individuele funksionering wat plaasvind.
Nou, die faktore wat hier negatief kan inwerk, is goed soos bindings, onreg, sonde, die okulte, ongehoorsaamheid, emotionele verwonding, verkeerde keuses, posisies, ensovoorts, ensovoorts, ensovoorts. Ons, ek kan nou nie onthou wat ek met wie van ergens gepraat oor posisies nie, is, in jou sielsarea moet jy in een posisie instap. Bijvoorbeeld, as jij die positie van die hoof van een school het, en die vorige hoof by die school het dalk vreselijk geld gesteel, en hy was skelling, en hy dalk aan die kinders gekarren, dan is die positie besoedel. Met andere woorden, die type van goed, nou stap jij daarin, en skielik beïnvloed dit jou, want die positie is besoedel. So daar is een klomp verskeidenheid van goed in die geestwereld, wat hierop uitwerking kan hee, maar Heer Jesus het vir alles aan die kruis betaal, ons het autoriteit oor het alles, ons moet het nie toepas. Goed, dan die laaste area is ons lichaam, en in hierdie area is daar die fysische manifestaties. En die Heere het ons geseen, dat hy vir ons perfecte lichame geskaap het, hoor net hoe mooi sê Psalm, die bekende Psalm 139 vers 13 en 15, sê, want U het my niere gevorm, my in my moederskoot geweef. My gebeente was vir U nie verborgen, toe ek in die geheim gemaakt is nie. Kunstig geweef in die dieptes van die aarde. Met ander woorde, die Heere het geweet, vir hierdie lewens, vir hierdie skepingsdoel en lewensroeping op jou, moet hy jou lichaam speciaal maak, om in dit in te kan functioneer. So selfs in ons lichame, het God ons speciaal aan mekaar gesit. En weet julle die bekende, Matteus 25 vers 14 tot 30, oor die talente, is my interpretatie hiervan. En ek weet als duisende preke oor hierdie stikkie in Matteus. Julle weet van die man wat vir sy diensnegte die talente gegeet en hy het weggegaan en elkeen moes iets daar gaan doen het en die een ouwe het begrawe en die een ouwe het gaan woeker daarmee en toe sy kwaad vir die ou wat dit begrawe het en net mooi niks daarmee gedoen het nie. Nou, ek denk dat hierdie stukkie gaan oor hierdie speciale gawes wat die Heere in ons lichame geplaas het om ons in staat te stel om ons levensroeping te vervul. Dit functioneer in die vorm van talente. En dit is waarom in hierdie gelijkenis, hierdie man dan so kwaad was vir sy diensneg. Want hierdie diensneg het verniet gekry. Dit is vir hom gegee as 'n roeping. Hy moes dit net gaan gebruik, sodat nie net die koninkryk uitgebreid kan word nie, maar die oomblik as jy in jou roeping vervul, in jou roeping functioneer, dan word die koninkryk uitgebreid, maar dan word dit vir jou meer, en jy gaan dieper daarin. Hoe het Gary Player gesê, hoe meer hy oefent, hoe van gesê, so, hy is so gelukkig, ne, om so goed golf te kan speel, toe sê, hoe meer hy oefen, hoe gelukkiger word hy. Met ander woorde, jy kan hierdie talente van jou, op een dieper en een dieper en een dieper vlak ontwikkel, en jy kan meer en meer en meer daarmee doen. En wat vir my so wonderlik is aan dit, is dat, daar is een skrif in die Bybel, ek het hom nou nie aangehaal nie, waar God sê, sy gawes is onherroepelik. En hierdie talente, en hierdie vermoëns binnen in jou sielsarea, is onherroepelik. God vat dit nie weg, net omdat jy kies om nie in jou roeping te functioneer nie. Want hoekom nie? Hy het dit voor die grondlegging van die aarde, toe jy nog niks reg of verkeerd gedoen het nie, het hy dit reeds vir jou vastgestel. As hy dit sou wegvat, sal hy teen homself optree. Daarom sal ons sien, is baie interessant, daarom sal ons sien, hoe selfs ongelowig is, nog steeds in hierdie gawes van hulle functioneer. Onlangs het ons 'n fliek gekyk, ek gaan nou nie die ouse naam sê nie, van hierdie sanger met hierdie fenomenale sangtalent. En hoe hierdie man een totale goddelose lewe geleef het. En tot op die einde met sy dood, het hy in hierdie unieke talent van hom bly functioneer.
Dis die genadige God wat ons dien, die regverdige God wat vir almal uitdeel. Hy deel vir almal uit. So, op hierdie vlak beleef ons die wêreld ongelukkig, gelukkig deur ons sintuie. Met ander woorde, jou talente gaan baie beïnvloed word. Dit wat in jou liggaam uitgestort is, gaan beïnvloed word deur dit wat jy in jou sintuie beleef. As jy negatieve belewenisse het, as jy dalk 'n fenomenaal klavier gespeel het en jy het 'n onderwyseres gehad wat jou vreeslik afgebreek het dat jy nie goed genoeg klavier speel nie, jy het dalk 'n wonderlike talent om klavier te speel en nou deur dit wat jy in jou deur jou ore gehoor het by hierdie vrou het nou gemaak dat jy ophou om hierdie talent van jou te beoefen. So dit is hoe ons beïnvloed word. En hier funksioneer faktore op wat ons negatief kan beïnvloed, soos byvoorbeeld fisiese uitdagings, soos ongelukke, siektes en liggaamlike gestremdheid, die gemeenskap waarin ons leef en selfs die grond waarop ons bly, het van hier af 'n invloed op ons. Nou goed, nou gaan ons vir vanaand, hierdie is nou so mondvol, maar ons gaan vir vanaand net konsentreer op jou lewensroeping. En ons kan onsself vra, het ek en jy 'n spesiale lewensroeping? Is daar 'n spesiale lewensroeping op ons? En die eerste vraag wat ons kan vra is, kan ons ooit met sekerheid sê of ons 'n lewensroeping het of nie? Kan ons dit met sekerheid bepaal? En weet julle, ou Paulus sê dit so mooi, 1 Korintiërs 9 vers 26, né? En voor ek dit lees, hou net in gedagte. Hy het spesifiek geweet wat was sy lewensroeping, né? As julle sy briewe gaan lees, dan sal julle sê hy self sê ek is 'n disipel, ek is 'n diensknegt wat uitgestuur word na die heidene toe. So dit was sy roeping om die evangelie uit te vat na die heidene toe en dan gebruik hy hierdie voorbeeld. Ag, ekskuus hierdie woorde. Ek hardloop dan soos een wat nie onseker is nie. Ek slaan met die vuis soos een wat nie in die lig slaan nie. So wat Paulus hier sê is, hy is doelbewus besig met sy lewensroeping. Nou hy was baie bevoorreg toe hy daar op die pad van Damaskus tot bekering kom in die helder lig om daar van sy perd afklits, toe word daar met 'n stem vir hom gesê wat hy moet gaan doen. So hy is een van daai bevoorregte ouens, hy het gehoor, hey, dis wat jy moet gaan doen, né? So dit is die eerste ding, né? Ons kan seker wees wat is ons lewensroeping. Nou kan ons vir onsself afvra, maar hoe op aarde gaan ons dan nou bepaal wat is ons lewensroeping? En die eerste manier om te bepaal wat jou lewensroeping is, is dood eenvoudig, vra vir die Here en hy sal vir jou sê. Dis vir my verstommend hoeveel materiaal en hoeveel kursusse is daar beskikbaar. Weet julle, die groot kerke en die groot stede, daai mega kerke het spesifieke purpose en calling kursusse wat hulle aanbied. Dit is so half standaard toerusting vir hulle disipelskap kursusse. Baie jare terug, toe hierdie lering nou nog nie oor my pad gekom het nie, toe gesels ek en my skoonsussie eendag en sy bly in Johannesburg, ek dink op daai stadium met sy in Pretoria gebly en sy sê vir my, sy is in 'n lewensroeping kursus, 'n life purpose kursus, sy doen 'n life purpose kursus. Toe sê ek vir my, wat op aarde is dit? En in my onkunde gaan ek toe en ek dog toe, haai, ek is nou nie daar nie, ek is nie in Pretoria nie, ek kan nie hierdie kursus doen nie. So al wat ek nou het is die Heilige Gees, daar waar ek bly, en ek is toe sommer, ek begin bid. Ek het letterlik vir jare en jare en jare gebid. En eendag het die Here, as ek nou sê met my gepraat, dan bedoel ek nou nie, hy het met my gepraat in 'n stem in my oor, of in die brandende bos het hy nou gepraat nie. Ek bedoel dan in my gees was dit dan nou 'n ervaring gewees, en vir my kom sê, dit is jou lewensroeping. Nou, ek was so 'n bietjie teleurgestel, dit was toe nou vreeslik eenvoudig, maar in elk geval, die gevaar daaraan verbonde, is as jy doodseker is, dis jou lewensroeping, en die Here het vir jou gesê, dis wat jy moet doen. Wil ek vir jou sê, nou is jy op 'n plek, as jy nie gehoorsaam is nie, is jy doelbewus ongehoorsaam. As jy nie seker is nie, is jy in onkunde ongehoorsaam. En vir God,
Hij is nog steeds in een liefdesverhouding met jou, maar Satan gaat het in jou gebruiken. Satan gebruikt jouw doelbewuste ongehoorzaamheid tegen jou. Dus hoekom in die Oude Testament, on the Day of Atonement, die groot versoensdag, dan is daar specifiek offers gebring, die hoëpriester het specifiek offers gebring vir sonde wat in onkunde of in onbewustheid gepleeg is. So, dis wonderlik om te weet, en ek wil net sê, as jy weet, moet jy weet, dis vir jou uitdaging, want het word aangeval. So dis die een manier, vraag, en die Heere sal vir jou sê, die volgende manier is, jy kan een seminar doen soos hierdie, ons gaan aan die einde nou net soos met jou geboorterecht, gaan ons vir jou paar richtingwijzers doen. So, dis een ander manier. So, jy kan hierdie hele seminarse lering so by mekaar vat. En as jy dit so by mekaar vat, en jy vorm een prentjie, jy skryf vir jou al jou, jou plek van persoon neer, jou goedjies wat jy geïdentificeer het in jou geboorterecht, en wat ons nou gaan doen in lewensroeping, as jy hulle so onder een lysie by mekaar skryf, dan gaan jy sien, dit begin soos een storiekie lees. So dis hoekom ons dan hierdie type van goed doen. Jy kan richtingwijzers gebruik. Baie keer ook, kry jy dat een ouer voor een kindse geboorte, reeds geweet het, dit is die roeping op daai kindse lewe. Soos bijvoorbeeld Simson se ma, Johannes die Doper se ma, Maria, ne? So hulle het voor daar die kind nog gebore, so jou ma, of jou ouma, of jou pa, wie ook al, kan vir jou sê, jy weet, baie keer kry mens dat mense vreselik gebid het om swanger te raak, hulle kon nie een kind hê nie, en die Here het vir daar die vrou gesê, jy gaan een kind hê, maar dis wat hierdie kind gaan doen. So baie keer word het geopenbaar aan iemand buitenkant jou. Goed, die volgende is, dat net omdat jy nie weet wat jou lewensroeping is nie, met alle woorde, as jy dit nie formeel in een sinnetjie kan skryf nie, sê nou maar bijvoorbeeld, jou lewensroeping is om een evangelist te wees. So as jy nie weet hoe om dit te formuleer in een sinnetjie nie, beteken dit nie, hierdie is belangrik, dit beteken nie, jy is nie in jou lewensroeping nie. As jou plek van persoon sterk ontwikkel is, en jy leef in dit, en jou geboorterig functioneer, dan is die kanse baie, baie groot, dat jy in elk geval, vanuit dit, want daardie faktore, jou talente, jou gawes, daardie faktore, het God binnen in jou geskape, om jou te lei in die richting wat skrif in Filippense gesê het, so dat jy in hierdie goeie werke in net kan instap. Met ander woorde, as daar die faktore in plek is, is die kanse baie groot, dat sonder dat jy dit weet, gaan jy in elk geval in jou lewensroeping functioneer. Nou die dag het ek met my boetie gesels, en hy worstel met hierdie ding, en hy sê, maar hy wil nou weet, dit pla hom vreeslik. Toe sê ek vir hom, maar hoe weet jy, as jy nie weet wat het is nie, dat jy nie daarin is nie? So net omdat jy dit nie kan omskryf nie, ons allemaal kan dit nie omskryf nie, moet nie jouself veroordeel en sê, jy is nie in jou lewensroeping nie. Daar is baie mense wat 100% in hulle lewensroeping is, hulle lewe lang, en hulle het nog nooit van hierdie lering gehoor nie, hulle sal frases gebruik soos en hulle doen wat die Here vir hulle gesê het om te doen. Die Here het dit op hulle hart gelê, daai type van ding. Goed, die volgende ene is, omdat hierdie lewensroeping van jou vanuit jou kern uitvloei, sal jy sien, hierdie lewensroeping is baie keer ook op ongelowige mense, en dit functioneer ook deur ongelowige mense. Dan, moet ons ook in gedagte hou, ons onderskei tussen een primêre lewensroeping en een sekondêre lewensroeping. Die beste manier hoe ek dit kan verduidelik is die Here Jesus se lewe op aarde. Jy het dalk 'n primêre lewensroeping soos wat die Here Jesus gehad het. Sy primêre lewensroeping as mens op aarde was om sondeloos aan die kruis te sterf. Dis wat sy primêre roeping was. Maar vir 3 jaar lank funksioneer sy sekondêre roeping. Op pad na die kruis toe, leer hy mense, hy bid vir genesing vir siekes, hy drijf duivels uit, hy gee mense kos. Dit
alles vloeit secundair uit sy primaire roeping uit. Maar wat belangrijk is, al hierdie wonderlijke goed, wat hier Jesus vir 3 jaar lang gedoen het, voordat hy by die kruis uitgekom het, as hy nie by die kruis uitgekom het nie, het hierdie goed niks beteken nie. Dan het dit niks beteken nie. Daai selfde mense wat kos gekry het, sou weer honger geword het. Daai selfde mense wat siek was, sou weer siek geword het. Maar omdat sy primêre roeping funksioneer, bestaan daardie sekondêre funksionering vandag nog steeds. So dit dra dan ewigheidswaarde. So ons baie keer die Here gaan dalk vir iemand sê jy moet evangelisasie gaan doen in Indië. Met alle woorde jou, of nee, kom ek sê so, die Here sê vir iemand, sy primêre roeping is wees 'n evangelis. Maar sekondêr wat uit dit uit gaan vloei is, hy gaan dalk nou, nie net een sendingwerk doen op 'n plek nie, hy maak ook 'n weeshuis oop, hy maak ook 'n hospitaal oop, hy begin daar 'n skool. So dit vloei sekondêr uit. En die laaste saak waarna ons moet kyk, voordat ons dan weer bietjie gaan speel op julle boekies of in julle papiere, is dat die verpakking van jou roeping kan verander oor die jare. Net soos wat die verpakking van Jesus se roeping verander het, die oomblik toe hy klaar gesterf het aan die kruis en opstaan uit die doodheid en hy vaar op na die hemel, toe is sy roeping as die lam van God, is dit klaar, dit was in volheid, het dit gekom. Nou functioneer hy in die hemele, in hele lys van ander goed. Hy is ons ewige intercessor, hy is ons ewige hoë priester, en eventueel sal hy kom, as die ruiter op die wit perd. Met ander woorde, die verpakking het verander. As ons weer kan hierdie voorbeeld gebruik van die sendeling, sê nou maar, hierdie selfe sendeling het vir jare lang in Indië sendingwerk gedoen. Die roeping is nog steeds op sy lewe, doen sendingwerk. Maar dan word hy nou oud en hy tree af en hy het van Amerika afgekom. Hy gaan terug van waar hy kom. Hy was sê nou maar Methodist. Hy gaan tree af in 'n stad waar 'n groot Methodiste universiteit is. Hy skryf 'n boek oor evangelisasie en nou gee hy klas om ander evangeliste op te lei. Hy is nog steeds in sy roeping, maar sy roeping se verpakking het net verander. So dit moet ons ook in gedagte hou en ek sê dit spesifiek vir julle, dat daar nie, jou roeping het jy dalk gehoor baie jare terug as jong mens en intussen het die verpakking verander, laat jy nie jouself veroordeel en sê hoorie, maar ek is nou nie meer besig waarmee ek veronderstel is om besig te wees nie. So die verpakking van daardie roeping kan so bietjie verander, maar die basis van die roeping bly dieselfde. En as ons dan net in gedagte hou, dat hierdie roeping van ons is daar om ons nader aan die Here te bring, om ons liefdesverhouding met die Here dieper en dieper te maak, en dat jy sal weet, dis nie nodig om te veg, te roei en te stoei vir dit en dit te verdien nie. Dit is werke wat God vir jou voorberei het. En dis veronderstel om vir jou groot vrede en bevrediging tot 'n gevolg te hê. Jou skepingsdoel. Jou skepingsdoel is om met God in 'n liefdesverhouding te wees en God te verheerlik. As jou lewensroeping in plek is en jy oefen jou lewensroeping uit, dan gaan God verheerlik word en jy gaan outomaties in 'n liefdesverhouding met hom wees. Ne? Met ander woorde, wat is daar wat jy gedoen het in jou lewe al? Waardeur God verheerlik is en jy het geweet, jy verdien nie die eer daarvoor nie. Dis daai situasies baie keer wat mense nie eers weet, jy was dalk betrokke nie. Ons gaan nou na 'n ander enetjie kyk waar hulle weet jy is betrokke. Hierdie ene is baie keer wat mense nie eers weet, jy was betrokke nie. Of dalk het jy self nie eers geweet, jy is besig om in dit in te vloei nie. Daardie tipe van situasies. En die gevolg daarvan was, die mense wat het beleef het, het God verheerlik en net hy het die eer daarvoor gekry, jy het nie die eer daarvoor gekry nie. Met ander woorde, wat eintlik in so 'n situasie gebeur het, dit het sommer net vry gevloei uit jou kern uit. Sommer net so lekker vry gevloei. En onmiddellik, omdat jou kern uit God is, beleef mense iets van God. Ek het spesifiek dit vir julle nou
in die boekie gesit, dat jullie dit huis toe kan vat, want hier is nogal iets waar een mens moet kou, en jy weet wat mens eindelijk mee een pad moet stap. Goed, nummer 2 is, jij het een belevenis gehad, dat dit wat dier jou gebeur het, met andere woorden, hier is die mensen nou bewust daarvan, dit gebeur dier jou, van die Heilige Gees is, dat het bonatuurlijk was en nie jy was nie. Ek gaan vir julle een voorbeeld noem. Toe ons in 2008 in Israël was ons 'n vrouwengroep, en toe kom ons by die Jordaanrivier, daar waar hulle nou traditioneel die mense doop, nie by Betabara, wat die werklike plek is waar die Jesus gedoop is deur Johannes nie. En Suid-Afrikaner wat in Israël bly, sou toe daardie dag die vrouens kom bedien by die doop, met 'n profetiese woord. Met ander woorde, hy sou vir almal gebid het, en elke keer as iemand nou klaar gedoop is, dan gaan hy nou vir hulle 'n profetiese woord gee. Maar ons was so 22 mense in die groep, en so het ek gevoel, ek is toe reeds groot gedoop, die Here lê dit nie op my hart nie, die Here het eintlik vir my 'n ander boodskap gegee, die Here het vir my gesê, wat ek moet doen is, ek moet my voete in die Jordaan sit, en dan sal die Here vir my die water kloof, soos wat hy met Joshua hulle gemaak het, toe hulle die beloofde land ingeneem het. In elk geval, dit was nou my storiekie, dit is nou een storiekie vir 'n ander dag, so ek het gevoel, ek gaan my nou nie net laat doop, omdat dit nou hierdie ding is, wat allemaal nou doen nie, so hier staan ek, en ek moet sê, dit het vir my baie lekker gelyk, ek was baie spyt, ek mis uit, hoor. Hier staan ek in 'n goeie doppertannie, wat dit is teen haar geloof, of teen haar dogma, om gedoop te word, en ons Joodse gids, wat dink ons is allemaal simpel en mal. Die drie van ons, die drie heidene van ons, staan toe nou daar op die wal, en ons kyk nou hoe word hierdie ander mense gedoop. En daar was 'n vriendin van my ook in die groep, ons was klomp van Swaizer gewees, en ek het nogal jammer vir haar gevoel, en ek het vir haar gebid, want hierdie was vir haar een baie emosionele ding. So rol ek toe nou my broek op, en ek is toe nou hier in die water, is so 'n bietjie glad en glibberig, die Jordaanse water is nie so mooi nie, in elk geval so konsentreer toe nou vreselik, en ek sien met my broek in die opgerolde pijpies, en hiervoor is so reeling, so eister reeling, wat jy dan kan aan vasthou, en dan is die mense nou achter dit in die water in, hè. En so staan ek toe nou net nader, want as die vriendin van my nou voorbij kom, dan wil ek nou graag vir haar bid, en dan gaan ek nou hier in my hart vraag, as die Here nou vir haar ietsie wil sê, gaan ek het nou onthou, en dan gaan ek het nou vir haar na die tyd sê, dit was my menslike plan. En hierdie ry vrouens met hulle wit jurkies is toe nou hier in die water in, en net voor dit sê een van die groepleiers, hierdie oukie het gebel, hy kan nie kom nie, iets het voorgeval. En die twee groepleiers kibbel toe nou so onder mekaar, en hulle besluit nie wat, hulle gaan aan met die doop, hulle doop nou hierdie mense, en hier is die vrouens, en hulle so staan in 'n ry reg. En is nou hier reg voor my, ek leen nou so oor, ek kyk hierdie dingetjie wat nou hier voor my in die water gebeur. En die volgende oomblik hoor ek hoe ek sê, want hierdie twee groepleiers, hierdie twee vrouens wat die leiers van die toer was, hulle doop toe nou die mense. So hulle tweekie staan nou hier, hulle is reg, die eerste vrou staan al in die ry. En ek hoor hoe ek vir hierdie groepleiers sê, ek sal vir die mense bid vir profetiese woord. En sy is nie links nie, sy kyk net so op, en sy sê vir my, dis reg, en hier kom die eerste vrou. En al wat deur my kop gaan is, Koba, wat het jy nou gesê? Wat bedoel jy, jy gaan vir die mense bid vir profetiese woord? Ek het dit nog nooit in my lewe gedoen nie, ek het nie 'n idee wat om te doen of wat om te sê nie. Dis soos in hier my vlees. Sien julle hoe ek uit my kern gefunksioneer? Was ie ek nie? My vlees is soos in 'n paniekaanval. Wat gaan ek vir die mense sê? En hier kom hierdie eerste vrou en hulle het haar. En al wat hier in my kop gaan is, ek het nie idee wat om vir haar te sê nie. En hier gaan sy en woeps is sy onder die water. En die oomblik, as sy boek in die water uitgekom het, dan het die woord binnen in my opgekom. En as sy so boek in die water uitkom en sy staan regop, dan sê ek vir haar, die Here sê, so en so en so en so. En dan sy verby. En dan kom die volgende en dan dink ek weer, o my aarde, dit was nou hierdie keer, dit was nou soos 'n gelukskoot gewees. Nou, dit is nou verby, wat sê ek vir haar? En dan as sy onder die water ingaan, dan kom hy vrede oor my, en as hulle vir haar so regop bring, dan kom die woord so in. Vir die 19
20, hulle was dan nou 20 op die ou end. Vir 20 vrouens het die Here bly woord gee. Ek was so onder die werking van die Heilige Gees. En onthou nou, die Here het vir my gesê, as ek hom vertrou en ek sit my voete in die Jordaan, sal hy vir my die water kloof, ne? En dat ek op so geestelike haai was, toe ons klaas, toe storm ek die arme doppertannie en daai Jood, en ek het sommer vir hulle op woord. Hy kyk my net so, en hy is 'n afgetrede militêre ou, in elk geval. En so 3 maande daarna, en dit was baie snaaks, daar het ek hierdie punt 2 beleef, dat dit wat deur my gebeur het, was van die Heilige Gees. So 2-3 maande daarna, nee, was seker so 3 maande daarna, toe hou ons 'n reünie en ons kom in Pretoria by mekaar. En dan kom hierdie vrouens na my toe en dan sê hulle, "Hoi, weet jy dit wat jy vir my gesê het, dit het toe so presies onthou jy het gesê so en so en so." En dan sê ek soos, ek het nie idee wat ek vir jou gesê het nie. Ek kan glad nie onthou nie. En dan staan ek daar soos 'n aap want ek is so bang hierdie mense gaan nou hierdie profetiese woord van hulle los. Dan sê ek net, "O, dis ek is baie bly. Dit is so." Maar ek het nie 'n idee nie. Met daai reünie het dit vir my gevoel. Ek hoor vir die eerste keer wat is vir daai vrouens gesê. Ek kon niks daarvan onthou nie. Dis 'n voorbeeld van wanneer die Gees van die Here deur ons funksioneer en ons kan agterna terugstaan en ons sê, werklik waar, dit was bonatuurlik. Dit was nie ek. Ek het eendag, dit hoef nie net noodwendig op 'n geestelike vlak te wees soos in hierdie situasie nie. Ek was eendag in Vryburg gewees en toe ek so uitry by 'n plek, kom en dit was nogal in die laar deel van die dorp, so dit is nou nie so 'n goeie veilige gedeelte nie. En toe kom daar 'n minibusie aangery vol mense. En regtig waar in daai deel van die dorp is daar nie mense nie. En die ou het sy flikkerlig aangehad om links in te draai en ek kom ook nou regs ingedraai. En toe ek regs uitdraai, toe sien ek maar hierdie ou is besig om reguit aan te ry. Met ander woorde, hy sou my voluit op my deur getref het, né? En nou gelukkig ry ons mos nou maar almal bakkies en ek soos hulle nou sê in Engels floor toe die bakkie en die bakkie spring so oor tot op die sypaadjie en daai ou briek en als maar ek het gesien hoe stamp hy my voluit op my deur, né? En toe die bakkie op die sypaadjie tot stilstand kom en ek het hom toe nou so half geblok, spring ek uit die bakkie uit. Ek storm die minibusie, ek ruk die bestuurder se deur oop en ek skree vir hom, "Jou flikkerlig was aan, hoekom draai jy nie?" Daai man skrik so groot. Sien julle, né? God se autoriteit voor die grondlegging van die aarde, né? God is 'n God van geregtigheid. As jy jou flikkerlig aan sit, dan draai jy. En daardie autoriteit van God het binne in my gefunksioneer. Daai arme man het so groot geskrik. Hy sê net vir my, "Madam, ekskuus, ek het 'n fout gemaak, ekskuus." En toe hy so reageer, toe skrik ek so, laat ek besef, hier staan ek nou in die agterstrate van Vryburg vol by 'n vol minibus wat ek blok met my bakkie en ek skree op die bestuurder. En ek het net gesê, "Nou toe volgende keer moet jy dit doen." En ek het omgedraai in die bakkie geklim, die bakkie in die reverse van die sypaadjie af en verder gery. En agterna het ek eintlik geskrik. Maar wat in daai oomblik gebeur het, was die Gees van die Here wat binne in 'n mens opgestaan het. So dit hoef nie net 'n geestelike situasie te wees nie. En agterna het die Here vir jare en jare en jare met my 'n pad oor autoriteit geloop. Dat daar's verskillende vlakke van autoriteit, dis heeltemal lering wie op sy eie. So daai situasie waar jy terugkyk en jy weet, dit was nie jy nie, dit was die Here. Die volgende ene nommer 3, ekskuus, ek praat so baie, ek gee julle min kans om te skryf, maar julle hoef nie die hele tyd op te kyk en my in die oë te kyk nie, julle kan skryf, ek gaan nie sleg voel as julle nie vir my kyk nie. Nommer 3 is, jou lewensroeping sal vir jou die belewenis gee, dat jy God behaag. Met ander woorde, jy verskaf hom plesier volgens daai Openbaring 4 vers 11 wat ons gelees het. Dat jou liefde vir hom groei en jy verseker weet hy het jou lief. Daar's nie 'n ding van hy's 'n baas en hy betaal jou vir wat jy gedoen het nie, né? Dis daai belewenis van die liefde wat so teenwoordig is.
Die teenoorgestelde, dis die tweede deel daarvan, die teenoorgestelde daarvan is ook waar. Wat is daar wat jy beleef, dat jy die teenoorgestelde van hierdie liefde beleef? Met ander woorde, jy beleef vrees en veroordeling. Met ander woorde, al het jy een baie goeie werk in die kerk gedoen, ek praat nie van jy het gefouteer of sonde gedoen nie. Met ander woorde, jy doen een goeie werk in die kerk. Ek is nie een goeie evangelist nie. So, ek is nie een goeie ou om in die evangelisatiespan te nie. Ek sal liever by die discipelskap of by die lering werk. Ek voel altyd, al het ek my beste gegee, een dag was ek in Bloemhof gewees en daar was een straat, of een boemelaar vrou in die straat, en die Here het dit op my hart gelee om na haar toe te gaan. En ek het vreselik onvergenoegd achterna gevoel, ek het myself die hele tyd geoordeel en veroordeel, dat dit wat ek gedoen het was nie goed genoeg. En ek bedoel, dit is haar keuse of sy die evangelie wil vat of nie vat. So dit is eintlik vir jou 'n openbaring van waarin lê jou roeping nie. Jy doen jou beste, jy is in die kerk betrokke in 'n area, jy werk hard daarin, maar jy het net altyd hierdie gevoel van, jy is so onder veroordeling. Dus jy kom nie nader aan die Here nie. Dit voel eintlik eerder vir jou of jy skade gedoen het aan jou verhouding. So daaruit kan jy, uit daai teenoorgestelde, kan jy ook 'n afleiding maak. Goed, die volgende ding, nommer 4. Is jou lewensroeping is 'n uitvloeisel van dit wat God reeds voorberei het en nie jou eie planne of jou eie moeite nie volgens daai Filippense 1 vers 6 wat ons gelees het. Met ander woorde, jy beleef, dit voel nie soos 'n las of 'n straf om dit vir die Here te doen nie. Dis daai skrif in Matteus 11 vers 30 wat sê Jesus se juk is sag en sy las is lig. Dinsdag doen ons 'n woordskool hier by die kerk of Bybelstudie en hierdie is vir my daai. Dit is my glad nie 'n las om daai ons op hierdie stadium is dit wat die Here doen. Ons berei elke week se les nuut en vars voor of nie les nie, dis verkeerde woord om te gebruik. Dit wat ons met mekaar deel en dis vir my geen moeite om daai voorbereiding te tref nie. Ek vra vir Hannes en Adrian die Bybels en die boeke en die goed stapel naderhand so op my lesenaar soos wat ek lees en gaan soek en alles, ek sit ure voor die rekenaar, Jesus is las is lig, sy juk is sag, is vir my glad nie moeite om dit te doen nie, is my heerlik. Vir 'n ander mens gaan dit dalk baie sleg wees. Dit is ook 'n aanduiding van jou lewensroeping. In ander woorde, jy wandel net in God se werk in. Jy doen dit nie uit eie krag nie. Hierdie een het ook 'n teenoorgestelde. Met ander woorde, wat doen jy in die koninkryk in, wat vir jou swaar is, of moeilik is om te doen, of wat jou geloof skade aandoen? Nou, dit klink vreeslik, maar een voorbeeld hiervan is, en Anna is nou hier, ek bewonder mense wat maatskaplike werk kan doen. En soos in ons kerk met Tannie Katie, ek bewonder haar dat sy met hierdie goed kan werk. Ek kom nie reg met dit nie, ek raak moedeloos en depressief oor die lewe, en ek raak ongeskik en ongeduldig. Met ander woorde, dis goeie werk wat mens vir die Here doen, he? om maatskaplike dienste te verrig. Maar dit is vir my baie moeilik om dit te doen, die las is swaar, die juk skaaf my, ek is gewoonlik ontsteld as ek met die mense gewerk het, ek slaap nie, vraag van Hannes, die my lelikste kant kom uit, ek begin raas en skree en beklei, dis goeie werk om te doen, maar dis nie my roeping nie. Ek onthou op universiteit het ons een keer gaan so uitreik gedoen by 'n weeshuis, ek was siek daarna vir dae lank, so was ek ontsteld oor dit. Dit bring die teenoorgestelde, as jy
as jy in jou lewensroeping funksioneer, dan is dit life creating, want jy kom in aanraking met die lewe wat in jou kern uitgestort is. Die teenoorgestelde is, dit voel vir jou soos dood. As ek met sulke goed in aanraking kom, dan voel dit vir my die lewe maak nie sin nie. Ek wil sommer net in die bed inkruip, die kombers oor my kop trek, en ek sal sommer daar op 'n bondeltjie lê en net doodgaan. Want het voel vir my, hoe kan die wêreld so stikkend en boos wees? Dit maak nie vir my sin nie. So, daai deel is nie my roeping nie. Alhoewel dit fantastiese wonderlike werk is om te doen. So by daai punt 4, as dit in jou lewensroeping is, is die las lig, die juk is sag, teenoorgestelde, die juk is swaar en hy skaaf en skuur. Nommer 5 is die resultaat van dit wat jy moeiteloos doen, veroorsaak dat die evangelie versprei. Of disippels gemaak word, of die koninkryk uitgebrei word, of daar gemeenskap van gelowiges ontstaan. Met ander woorde, die vrug wat dit dra, wat jy moeiteloos doen, is vrug wat die koninkryk van die hemele uitbrei op aarde. Jy het nie eers beplan dat dit daardie vrug sal dra nie, maar dit dra dit sommer. Dis daai skrif in die Bybel wat sê 'n boom word aan sy vrugte geken. Met ander woorde, jou roeping gaan tog goeie vrug dra wanneer dit uit die Here uit. 'N Baie goeie voorbeeld hiervan is in want ek wil dit nie supergeestelik maak nie, is byvoorbeeld iemand wat vermoë het om goed te werk met finansies. Sê nou maar soos 'n boekhouer. Nie net funksioneer hierdie roeping van hom op 'n fisiese vlak nie, met ander woorde, jou roeping kan ook in jou beroep manifesteer. En jy kan byvoorbeeld dan sê nou maar 'n boekhouer wees, maar jou roeping funksioneer ook, sê nou maar jy staan op die kerk se bestuur. En kyk, as hulle vir jou 'n rand gee, dan doen jy met daai rand 10 rand se waarde. So sien julle hoe vloei dit dan sommer net daardeur. So baie keer loop die werk wat ons doen en die roeping waaraan ons is hand aan hand. Dit is dieselfde as, onthou julle die voorbeeld van ons splashertjie wat ons gedoen het by die plek van persoon? Splashertjie se roeping het éventueel in sy werk gemanifesteer. So dit hoef nie noodwendig net in die geestelike te manifesteer. Goed, dan punt nommer 6, jou lewensroeping sal bydra dat jou karakter meer en meer soos Jesus in word, Efesiërs 4 vers 13, en dat jy groei na sy beeld. En die vraag is dan eintlik hier klaar die teenoorgestelde. Wat is daar wat jy doen wat jou karakter meer en meer soos Jesus in laat word, of die teenoorgestelde? O, een van my slegte karaktereienskappe is my geduld is nie altyd baie nie. So, ek sê altyd hulle moet my liewers nie in die kerk in 'n span laat saamwerk nie. Hou my liewers daar een kant, dan doen ek nie skade nie. Want op 'n stadium skop my ongeduld in en die teacher binne in my, en dan kan ek nou nie verstaan nie, hoekom doen hierdie mense nou nie net soos ons nou hier geleer is nie. En dan raak ek totaal taak georiënteerd. Ek neem glad nie mense se gevoelens in ag nie. Ons moet net hierdie werk gedoen kry. Sien julle volledigheid? Die werk is onvolledig. Ons gaan dit nou volledig kry. En as julle dit dan nie gou doen nie, dan raak ek sommer ongeduldig. So, dis baie keer waar jou lewensroeping funksioneer, gaan jy sien jou positiewe karaktereienskappe gaan groei. Dit gaan verdiep, dit gaan uitbrei. En hier waar hierdie negatiewe goed van jou opstaan, is baie keer 'n aanduiding van jy is nie nou waar jy moet wees nie. Ek praat nou nie van die vorige een by geboortereg waar dit iets is waar die Here skaaf en skuur nie. Dit is nou eintlik wat aan die tilling met ons gedeel het. Met ander woorde, jy weet daardie area is nie vir jou nie. Jy is dalk die ene wat eerder by die ouete huis gaan bedien
onder die ou mensies, as wat jy in die kinderkerk by die graad eentjies gaan bedien. En dan die laaste ene is, hoe God jou geskaap het, met ander woorde, hierdie original design van jou, word moeiteloos in die bediening gebruik. En dit functioneer ook deur jou persoon en jou geboortereg. Al hierdie goed, sonder om baie moeite in te sit, vloei dit alles sommer so maklik en dit word moeiteloos in die bediening gebruik. As die Here jou 'n bonatuurlike gawe gegee het, om met getalle en syfers te werk, dan word het sommer moeiteloos in die bediening ingebruik. Hulle stuur gou-gou vir jou die finansiële beplanning van 'n projek, ag en jy sommer vir die lekker te werk gou-gou hierdie sommetjie uit, dis wat ons nodig het, dis hoe ons dit gaan doen, jy stuur het terug, geen moeite nie, geen moeite nie. Word moeiteloos in die bediening gebruik en dan het dit groot vrug wat het dra in die bediening. En daar kan jy gaan kyk, watter van jou gawes, jou talente en jou vermoëns kan jy hiermee identifiseer. En dan is dit nou tussen jou en die Here om dit wat jy hier gedoen het na hom toe te vat, vir hom te vra. Om met jou te praat vir jou leiding, lering en rigting te gee, en dan ook waar en hoe hy dit wil gebruik. Ek het ek gaan afsluit met die volgende. Ek het nou 'n voorbeeld genoem van die evangelis, wat nou sê nou maar roeping het van 'n evangelis. Maar ons moenie roeping minderwaardig ag, omdat dit nie groot standaarde, resultate het wat deur die hele wêreld gesien kan word nie. Want julle moet onthou, in God se oë is daar nie 'n klein en 'n groot nie. Hy sê in Jesaja 43, hy gee volke in ruil vir een mens se lewe. Met ander woorde, baie is vir hom min en min is vir hom baie. En ek het eers die storietjie gehoor van hierdie ou jong nooi, wat haar ma haar lewe lank opgepas het. Hier aan die einde van matriek, haar ma en pa is ergens geskei, en hier aan die einde van matriek, aan die einde van haar skoolloopbaan, sy was nou nie 'n Suid-Afrikaner gewees nie, het haar ma een of ander siekte ontwikkel, en haar ma het bedlend geraak, en sy het skool klaargemaak, en sy het dadelik haar ma gaan versorg. En dis al wat sy gedoen het, haar lewe lank. En haar ma het ver in haar 80er jare eers dood gegaan. So, toe haar ma oorlede is, toe is hierdie vrou self in haar vroeg 60s. So, die beste van haar lewe is toe nou eindelijk verby. En iemand sê toe vir haar een dag, maar voel jy nie dat jou lewe nutteloos was nie? Want jou hele lewe lang, die mooiste deel van jou lewe, het jy na hierdie bedlende ma van jou gekyk. Jy is nooit getroud nie, jy het nie kinders nie, jy het nie universiteit toe gegaan nie, voel jy nie jou lewe was nutteloos nie. Toe sê sy nee, want ek het aan my lewensroeping voldoen. Dit was die roeping op my lewe, om na my ma te kyk. So daar is nie 'n klein en 'n groot in God se oë nie. En ons moet dit in gedagte hou, want jou lewensroeping lê dalk daar voor jou. Jy kyk dalk elke dag in jou lewensroeping se oë. Jy ry dalk elke dag daar verby. Jy is dalk elke dag met dit besig. En jy weet dit nie, want jy ag dit as te min. Ek wil julle los met hierdie gedagte. En dan wil ek julle seën en mag die Here julle vat op hierdie reis verder en verder en dieper en dieper. Dit is so wonderlik om binnen die regte perspektief hierdie pad te stap. Dis heerlik. En die mens raak net liewer en liewer vir die Here. Al is die individuele gebeurtenisse wat jy langs hierdie pad beleef, baie keer 'n groot uitdaging.
En partij daar raak jy ook moeg daarvoor, en partij daar is jy ook moedeloos. Maar, in dit alles, vooral in hierdie laagtepunte, leer mens die Here op een dieper en een dieper vlak ken. En jy kom weer daar uit. En als jy dan uit hierdie laagte kom, en jy kom aan die kant uit, dan het jy dieper verhouding met die Here. Mag dit so wees vir elkeen van julle, mag die Here vir julle groot openbaring gee, en mag julle net meer en meer van ons liefdevolle Vader binnen in elkeen van julle ontdek. In die naam van Jesus. Baie dankie dat ek hierdie met julle kon deel. En ek glo en vertrou die Here gaan vir ons ergens 'n kans gee om nog die genadegawes te doen. En hy sal ons dagboeke laat uitwerk. So kom ons raak net stil vir die Here. Ag voor die Here, ek gaan net vir ons afsluit met 'n gebed, dis al wat ek gaan doen. Ja Vader God, wat een groot en wonderbare Vader is U nie. En in die naam van ons koning, ons bruidegom, Jesus Christus, kom ons vanavond en ons sê net vir U so dankie, dat U ons goed genoeg geag het om ons na U beeld te skape. Dankie Here vir U ek is binnen in elkeen van ons. Dankie dat U vir ons toegerus het met alles wat vir ons nodig is en nuttig is op ons levenspad. Dat ons nooit hoef te vrees nie. Dat ons nooit hoef te wonder, is ons goed genoeg nie. Want die ek is binnen in ons, is goed genoeg. Dankie daarvoor Vader. En ek kom Here en ek bid vir hierdie mense wat hier voor my sit, in die naam van Jesus, vir 'n dieper en 'n groter openbaring. Here dat U sal vir hulle openbaar, groot en ondeurgrondelike dinge, wat hulle nie verwag het nie, wat hulle nooit sou kon raai nie. En vir die wat reeds daar is, vra ek Here, vat hulle op 'n dieper vlak, Here waar hulle net nader en nader aan U sal beweeg, en vir U sal liewer en liewer word. Vader, ontvang hierdie seminar, Here. As my liefdesoffer, en dankie Here, dat ons op 'n plek kan wees waar ons sê, ons is lief vir U. Dankie Vader, ek loof U en ek prys U, en ek seël hierdie boodskap af met die bloed van die lam, sodat die kraaie nie sal kom, en het sal kom oppik nie. En ons vertrou U Heilige Gees, ons vertrou U woord, vir dieper openbaring en vir volheid meer en meer. Tot ons die dag, oor die see van kristal stap, en ons voor ons koning kan buig. Dankie daarvoor, Here, in die naam van Jesus. Amen.